Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Mag jy hier tuis voel. Kom ons kyk na hierdie week se afkondigings. Goeiedag gemeente en welkom by hierdie week se afkondigings. Ons het reeds afgeskop met ons 40 dae reeks en as jy nog nie 'n boekie het nie, hulle is beskikbaar vir R100 by die kerkkantoor of by Boontoe of op ons webtuiste. Op die 7de Augustus het ons 'n klereverkoping by die Gamma Campus. Nou is 'n groot verskeidenheid van klere wat vir baie goedkoop te koop is. So indien jy 'n huiswerker of 'n tuinwerker het, bring hulle gerus saam. Dis ook 'n goeie geleentheid vir hulle om klere op te tel vir 'n baie goeie prys. Dan op die 14de Augustus om 6:00 die aand by die Kompleks Kampus het ons 'n terugvoering geleentheid vir ons Nyathi uitreik. So indien jy meer wil weet wat hierdie jaar op ons Transkei uitreik gebeur het, is jy welkom om dit by te woon. Wat wel net belangrik is, is dat jy net moet RSVP by Nardus, so sy nommer sal hier onder op die skerm verskyn. So as jy net RSVP, dan kan ons vir julle regmaak. Ons op die 17de Augustus 'n inligtingsessie vir ons Grief Share en Divorce Care. Om 10:00 is daar 'n sessie oor Grief Share en om 6:00 die aand is daar 'n inligtingsgeleentheid oor Divorce Care. As jy of iemand wat jy ken hierby kan baat vind, nooi ons jou hartlik uit om dit by te woon. Ons aanbidding workshop skop weer af en Chris gaan vir jou so 'n bietjie meer van dit verduidelik. O, oh, gas, ons speel ek 'n liedjie verkeerd. Ah ja, nou kan ek nie die liedjie speel nie. Hallo julle. Soos Dian gesê het, begin ons volgende week weer met ons aanbiddingsworkshops op Dinsdae 6:00 tot 8:00 by die kompleks. Almal is welkom, oud en jonk, van enige level, of jy expert is en of jy 'n beginner is en of jy 'n tutor is. Ons het tutors ook nodig. Kom volgende week 6:00 tot 8:00. Jy kan vir my laat weet as jy sou belangstel, my selfoonnommer sal hier iewers verskyn. Sien julle volgende week. Ons hoop julle het 'n geseënde dag, 'n geseënde diens en 'n geseënde week.